Goeiedag, dit is Pitkos vir Padkos met Andrei. Ons lees vandag uit 2 Korintiërs 9 vers 7 waar God sê: Hy, God, het die bemoedige gewer lief. Ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor gee. Wanneer die geskenk vrylik en met vreugde gegee word, vermeerder die waarde van die geskenk. Dit is die plig en die voorreg van elke Christen om 'n skenker te wees. As die gees van die lewende Christus deur jou vloei, leer hy jou om lief te hê en niks terug te hou nie, wat jou naaste sal seën en verryk nie. Dit is jou doel in die lewe om 'n seën vir ander mense te wees. Laat jou geskenk altyd vergesel word met 'n gebed van danksegging en die begeerte dat God die geskenk sal seën tot vermenigvuldiging vir ander mense. En dank hom dat jy in staat is om te gee. Die belangrikste geskenk wat jy kan gee, is jouself. God het jou toegerus met die persoonlikheid en as Christen moet jy jou uiterste doen om dit te ontwikkel tot sy eer en tot diens aan ander. Dit is iets wat elke Christen, afgesien van hulle finansiële posisie of maatskaplike stand, aan hulle medemens kan bied. God gee vrylik aan ons, sonder enige verpligting, en ek en jy behoort dieselfde te doen. Ons almagtige Hemel God en Vader, ons ontvang so graag van U seëninge, antwoorde op ons gebede en liefde. Help ons ook om 'n dankbare gewer te wees soos U, om te gee sonder om terug te verwag, met 'n hart wat oorloop van vreugde as ons gee vir mense.